Goeienaand, welkom bij die voorzitting van ons aandgesprek oor gebed en ons verhouding met die skepping. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Hierdie uitdrukking van ons Here is zekerlijk van toepassing ook op ons gebede. Wanneer iets nabij in jou hart lee, sal jy daarover bid. Indien die skepping van die Here dus na in jou hart lee, sal jy daarvoor bid. Sal jy ook bid vir die skepping van die Here. Ek het al baie in die skepping gebid, deur my af te sonder en alleen met my Vader te wees. Ek het al saam met die skepping gebid, in die sin dat my gebede en my lewe deel vorm van die koor van die loflied tot eer van die Here. Ek het al saam met die skepping gebid en gesug wanneer ek die besoedeling op die aarde sien of oorbewyding van een stuk grond wat erg deur water geërodeer is. Ek het al selfs oor die skepping gebid, dat die Here moet reën gee as dit droog is, en my moet beskerm teen die elemente van die natuur. Ek het al selfs gebid dat die Here die skepping moet gebruik, en moet verander om my aan te pas, by my aan te pas. Ek moet echter bely dat ek nog weinig vir die skepping gebid het. Ek aanvaar sommer dat die een dag die ander sal opvolg. Ek aanvaar sommer dat die gras weer sal groei op een stuk aarde wat deur mense geskaad is. Ek aanvaar sommer dat die voëls en die diere sal bly voortbestaan op aarde. Ek aanvaar sommer dat die skade van droogte of vloede weer reggestel sal word. En wanneer ek so dink, dan kom daar by my twyfel of ek werklik nog glo dat die Here elke dag sy skepping asof met sy hand onderhou en regeer, sodat lower en gras, reën en droogte, vrugbare en onvrugbare jare en alles ons nie per toeval nie, maar uit sy Vaderhand toekom. So bely ons immers in Sondag 10 van die Heidelbergse Katechismus. Ons kan nie 'n statiese begrip van die skepping hê asof dit een afgehandelde stuk handewerk van die Here is nie. Nee, daar is eenvoudig te veel dinge wat voorbestaan in die natuur en wat aan die verander is. Bindien maak so 'n statiese beskouwing van die skepping die Here los van die feit dat hy die versorger en regeerder van sy skepping is. Daarom denk ek, ons moet ook vir die skepping bid. Nie vir die skepping bid terwille van ons voorbestaan nie, maar vir die skepping bid, omdat dit die Here se skepping is wat aan hom die lof moet bring. Ons moet bid, dat vir elke deel van die skepping dit moontlik sal wees om volgens hulle eie soortigheid die Here te dien. Dat besoedeling nie die skone uitsig van God se grootsheid in die berge sal belemmer nie, dat die voëls nie om watter rede sal ophou sing nie, en dat watervalle nie sal ophou loop nie. Ons moet bid dat diere, voëls, insekte, reptiele sal voorbestaan te midde van bedreigings, sodat hulle aan die Here lof kan toebring waarvoor hulle geskep is. Ons moet bid dat die Here die natuurlike prosesse wat lewe in stand hou, sal laat voortgaan, sodat daar lewe in die skepping kan wees om God te loof. Ons moet bid dat daar in die skepping herstel sal wees van rampe, olierampe, besoedeling, veldbrande ensovoorts. Kom luister saam met my hoe die psalmdigter die sorg en die omgee van ons Here vir sy skepping besing. En laat dieselfde liefde vir ons Here se skepping ons dan tot voorbidding vir sy skepping laat neerbuig. Dis uit Psalm 104 vanaf vers 10. U laat fonteine in die valleie ontspring, tussen die berge deurstroom. Daar kom al die wilde diere drink en die wilde donkies hulle dors les. Die voëls maak hulle neste langs die water en kweter tussen die takke. Uit die hemel laat u dit op die aarde reën. Die aarde word versadig deur die reën wat U gee. U laat gras uitspruit vir die diere, die groen plante vir die mens, sodat hy sy kos uit die aarde kan kry, wyn om die mens se harte bly te maak, olie om sy gesig te versorg, kos om die mens nuwe krag te gee. Die bome van die Here kry volop reën, die seders op die Libanon,
die wat hy geplant het, waar die voëls hulle neste maak en die reiers hulle huis in die boomtoppe bou, waar die hoë berge een tuiste is vir die klipbokke, die rotse een skuilplek vir die dassies. Hy het die maan gemaak om die vaste tye daarmee te gee en die son weet wanneer om onder te gaan. Goeienacht.